van ons aanlyn mense wat, dit is so lekker as die aanlyn mense kom kyk wat gaan nie aan, hè? Kyk, is dit rarig wat hulle sien, so, maar ek sal altyd bly om hulle te sien. Weereens, welkom, het is lekker om jou hier te hê vanoggend, as jy laat ingekom het. Vanoggend wil ek met jou gesels oor hoe om 'n dankbare hart te kweek. En ek dink is iets wat gelowig is, nie behoort mee te sukkel nie, maar wat ons baie keer mee sukkel. Is dit nie so dat ons westerlike kultuur, ons westerse kultuur, ag, dit trek ons altyd in hierdie gat van ondankbaarheid in. Kyk nou, die buurman het nou weer 'n nuwe kar gekoop. Ek is seker, hy het dit op skuld gekoop. Maar ek sal hom wys. En so is ons baie keer ondankbaar. En weet julle, van die simpelste besluite wat ek in my lewe geneem het, kan ek nou vir julle sê, was gewortel in ondankbaarheid. Wie van julle kan sê, okay, miskien ek ook, miskien, dankie. Dankie vir julle mense. Ons sal 'n huddelgroepie na die tyd hou en mekaar ondersteun, okay. Vir die res van julle, don't judge, hey? Okay. So, volgende wil ek met jou gesels oor hoe om 'n dankbare hart te kweek, en heel op die einde van hierdie boodskap gaan ek jou uitdaag om te dink, vir wie gaan jy dankie sê? Vir wie gaan jy dankie sê hier die week? Nou, ons is besig met ons naamlose helde, en die van julle wat die boekie volg, as jy nie die boekie het nie, jy kan vir jou boekie kry daar in die voorportaal. Ons is besig om deur naamlose helde te werk, en die vandagse naamlose held gaan ons oor praat, en dit is ons melaatse, die een melaatse wat teruggekom het om dankie te sê. Ons gaan vanoggend daarop stilstaan, en ons gaan kyk, daai brake pads is klaar, hoor, ons moet daai ding vervang. Ons gaan kyk oor wat dit beteken om dankie te sê. Ons gaan kyk na die melaatses en ons wil 'n bietjie gesels. Maar eers wil ek julle 'n klein bietjie agtergrond gee oor hierdie wonderwerk wat plaasgevind het, voordat ons die teksgedeelte gaan lees, net dat jy konteks het. So, die wonderwerk wat plaasgevind het, julle onthou dit, wie van julle onthou van julle kinderdae, was 10 melaatses wat gekom het, hulle het die Here gesmeek vir genesing. Ons gaan nou daarna kyk. En wat vir my wonderlik is van hierdie wonderwerk, wat vir my regtig wonderlik is, en ek sien dit in ons lewe, ek sien dit in ons gemeente, en dit is dat 10 mense beleef dieselfde wonderwerk, maar hulle reageer anders daarop. Julle, is dit nie so nie? En ek weet so, hulle het almal dieselfde wonderwerk beleef, hulle het almal dieselfde Jesus gesien, hulle het almal dieselfde siekte gehad, maar toe die Here hulle aanraak, het hulle nie almal dieselfde reaksie gehad. En dit is so, dieselfde in die kerk. Dit kan wees dat ek hier preek. Ek het net vanoggend met 'n oom gesels. Dit kan wees dat ek hier preek en almal van ons beleef dit anders. Kan julle indink hoe moeilik is dit vir my om te preek? So as jy ooit wonder of jy my verkeerd verstaan het, kom praat met my na die tyd, okay? Want ek verstaan dit. Partykeer dan hoor jy goed en dis nie heeltemal wat ek bedoel het nie. So ek, julle het vrymoedigheid. Julle het my, Willem is reg so, nee. Julle het my telefoonnommer, julle mag my bel. Maar dis dieselfde in die kerk. Hier's 300 van ons vanoggend, 320, 330, sal nou hoor hoeveel is hierso. En dit kan wees dat die Here praat met almal van ons, maar ons gaan verskillend reageer daarop. En dis die uitdaging wat ek vanoggend aan jou wil rig, om jou reaksie op die woord van die Here te weeg, sodat jy sal sê, Here, hoe wil u hê, moet ek hierop reageer? Partykeer het ons die Engels noem het 'n knee-jerk reaction. Weet, daar gebeur iets en nou is ek kwaad, of nou is ek so, of nou is ek so. En vanoggend, veral rondom hierdie boodskap rondom dankbaarheid, wil ek hê, jy moet jou hart oopmaak vir die werking van die Heilige Gees, om vir die Here te sê, Here, wat verwag u vanoggend van my? Nou, okay, kom ons praat 'n bietjie oor melaatsheid. Dis nou 'n lekker onderwerp om oor te praat, melaatsheid. Ek gaan vir julle sommer net so 'n bietjie vertel iets van melaatsheid. So, dis die Engelse naam, Mycobacterium lepromatosis. Ek reken in Afrikaans het hulle altyd 'n OS agteraan. Waar is ons dokter? Mycobacterium lepromatosis. Klink dit reg? Klink dit medies? Ek hoop nie dis die dokters wat nou lag vir my nie. Dit klink reg, nê. Okay, so dis die tegniese naam vir melaatsheid, en melaatsheid tas jou oë en jou senuwees en jou vel, dit tas jou longe aan, en in itself is dit nie so verskrikkelijk hoogs aansteeklik nie. Dit is 'n bakteriese infeksie wat jy kry, en dan oor tyd, partykeer vat dit jou jaar, partykeer kan iemand melaatsheid hê, en die simptome kan in 'n loop van 20 jaar uitkom. Nou, van die meer ooglopende simptome is vlekke op die velle, en dan wat gebeur is, omdat die senuweestelsel sistematies doodgaan, sal jy loop, en jy sal seer kry, en jy sal dit nie weet nie. Hoe handig is daai ene op skool,
vir seuns soos ek wat gereeld moes pak ry. Verbeel jouself dit, jy kry pak en jy voel dit nie. Maar ek het geleer, jy moet my huil hoor, want jy maak die persoon wat jou pak gee kwaad, as jy nie huil nie. Ek het dit ongelukkig te laat geleer in die huis, want my maat geweet, sy slaan sagter as my pa, en ek het hierdie man ding gehad, van ek gaan nie huil nie. En eers later het ek die wiskunde gedoen, ek kan baie minder pak kry as ek vroeger begin huil. Nou, wie is in die diens jonger as 10? Ek wil net gesien, waar is ons, daar is vir jou goeie advies, moet nie sê, het ooit nie iets gekry van hierdie kansel af nie. Huil vinnig, oké. Okay. Nou, oké, okay, terug by my laatsheid. Melaatsheid is baie makkelijk behandelbaar eindelijk vandag, daar is baie goeie bakterie, baie goeie antibiotica wat jy kan gebruik om gezond te word, en om, in een kwestie van 6 maanden is antibiotica, medische personeel, help my, Johan, weet of dit so is, heeltemal, maar iets is dit, is raak jy gezond en jy is vry daarvan en jy is gelukkig. So, vanoggend, as jy voel daar is een melaatsheid bezig om op te kom, praat met my, ek kan vir jou een paar goeie dokters verwijs, oké. Okay. Oké, okay, nou dis om net so tong in die kies. Die probleem is, dat in die Bybelse tyd was dit 'n ander storie. Hulle het nie antibiotika gehad nie. En wat gebeur het, is mense het seer gekry, hulle het dit nie besef nie, en dan het hulle aangegaan met hulle beserings, en ondanks in die pijn is jou lichaam om vir jou te sê, hey, jy het seer gekry. Nou moet jy rehabilitering eers gezond word, jy kan nie net aangaan nie. Nou verbeel jouself, jy het 'n besering en jy gaan net aan, jy het 'n gebreekte been en jy hou net aan loop daarmee en dit maak skade en jy, en so, mense het baie keer dood gegaan as gevolg van sekondêre infeksies, van wonde wat hulle nie behandel het nie, want onthou, hulle het geen behandeling gekry nie, en net om het erger te maak, om julle 'n bietjie agtergrond verder te gee, omdat mense so bang was, Adrian, jy is melaats, bly weg van my af, dis soos COVID vandag, nie? As iemand hoes het julle gesien, dan systematies, dan maak allemaal weg van hom. En dan wat hulle gedoen het, hulle het vir die mense verban uit die stad uit, dan moes hulle buiten in die bosse bly. Dit was akelig, kan jy verbeel jouself, jy is uit jou familie uit verban, jy mag nie met hulle sien nie, daar was wetgewing in plek, dat jy mag nie met hulle in kontak raak nie, kom nie, en julle sal nou sien in die tekst wat ons gaan lees, sien ons ook, dat die mense het op 'n afstand bly staan en roep. Want onthou, in daai tyd, as jy iets gedoen het wat die mense nie van hou nie, hulle het jou vinnig doodgegooi met klippe, hoor. Jy weet, hierdie boendo hofgeregtigheid het baie hoog geloop in daai tyd. En dis om net die agtergrond van melaatsheid. Oké, okay, voel julle hulle het 'n idee van melaatsheid? Dit is 'n akelige onderwerp om oor te praat, maar dit is belangrik om dit te verstaan as ons nou die tekst gaan lees. Oké, okay, maar voordat ons dit doen, wil ek met julle sê, vandagse boodskap, hou dit die hele tyd onderliggende gedachte, ek wil met jou praat oor dankbaarheid. Dis eindelijk jou onderwerp, nie melaatsheid nie, moet nie by die huis kom en sê, hy het vandag gepraat, maar, waar het hy vandag gepraat? Nie, hy het oor melaatsheid gepraat. Nee, dis nie waar, ek praat vanoggend oor dankbaarheid, en ek wil jou vanoggend uitdaag, om te dink, vir wie moet ek vandag gaan dankie sê? En dis die uitdaging, dis waarby ek die boodskap wil eindig, dat ek wil hê, jy moet die uitstap, nie net met 'n dankbare hart in die Here nie, maar dat jy gaan dankie sê vir mense wat 'n invloed op jou lewe gehad het. So dis waarby ons gaan uitkom. Maar met dit, kom ons staan op, staan lekker op, hou jou Bybel lekker hoog in die lig, en dan praat ons 'n bietjie saam, dis altyd vir my voorreg, ons probeer regtig hierdie gemeente bou op die woord van die Here, en dis hoekom ons altyd terug gaan na die woord, en ek glo, die Bybel is genoeg, sê bietjie amen toe. Amen. Amen, lees saam met my. Dit is my Bybel, ek is wat het sê ek is. Ek het wat het sê ek het, ek kan doen wat het sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen, baie dankie. Jy kan solank jou Bybel oopmaak by Lukas 17, ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 11. Lukas 17 vanaf vers 11. En dis die storie van die 10 melaatses, maar voordat, terwyl jy julle Bybels oopmaak, daar wil ek eers vir almal weer online sê, baie welkom, dis lekker om in jou huis te wees, in jou sitkamer, of waar het ook al is, waar vandaan jy vanoggend kyk, jy is deel van hierdie gemeente, en ons wil graag hê, jy moet met ons kommunikeer. So help ons asseblief om die woord van die Here uit te kry, druk op die like knoppie, op subscribe, en of deel die boodskap ook op Facebook, waar jy is, net vir ons om te help, dis 'n maklike manier om die woord van die Here uit te kry, dankie dat jy hier is. Wil julle vir hulle lekker hande klap geef, baie welkom, hoor, baie welkom. Natuurlik, wil ek ook net sê, julle moet hierna toe kom, kom drink 'n koppie koffie, en as jy ooit hier is van die online gemeente, kom sê vir ons hallo. Ek sê julle nie op die voorhoog laat staan nie, dink julle ons moet dit doen? Ok, liewe nie, moet nie worry nie, ons sal dit nie doen nie. Alright, kom ons lees saam met die Bybel uit. So, Lukas 17 vanaf vers 11, op sy reis na Jerusalem, dis Jesus, het Jesus
al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. So Jesus op pad terug Jerusalem toe, en hy gaan nie teen die grens af, net toe hy 'n sekere dorpie wil binne gaan, kom 10 melaatse mans hom tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan, en roep, Jesus, Here, ontferm u oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. Een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Okay, so sien julle, daar is die sleutelwoord daarso. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. En hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus, was daar dan nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar dan niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eers 'n Jood is nie? Nou julle, daar was 10 mense, daar was 10 manne, maar hoeveel het gesond geword? Ok, en hoeveel het teruggekom om dankie te sê? Net 1, nou lees die volgende vers. En vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe, jou geloof het jou gered. Nou ok, kom ek vra weer die vraag. Hoeveel manne het gesond geword? 10. Nee? Okay, kom ons probeer weer. Hoeveel manne het gesond geword? 10. Hoeveel het teruggekom om dankie te sê? Hoeveel manne was gesond gemaak? 10. Hoeveel is gered? 1. Okay, julle het dit. 10 melaatses. Jesus vertel 'n storie, 'n baie eenvoudige storie. Daar's niks diep eksegese wat ons hier hoef te doen nie. Ons lees die verhaal en is baie maklik om agter te kom wat hier gebeur het. Jesus is op pad terug Jerusalem toe en dan sien ons hierdie manne kom na Jesus toe en hulle roep, hierdie melaatse man, hulle roep, Jesus, Here, ontferm u oor ons. Met ander woorde, hulle weet van hulle kondisie, hulle weet. Hoorie, dis akelig. Verbeel jouself, jy was in hulle skoene en jy moes buite die dorp bly. Jy mag nie jou vrou sien nie. Waar's die pa hier? So wiese pa? Wiese pa van wiese pa wiet kinders? Groot of klein, maak nie saak nie. Okay. Verbeel jouself, jy mag jou kinders nie sien nie. Maas, ons lees nie van die vrouens nie. Maas, verbeel jouself, jy mag jou kind nie sien nie. Jy mag jou kind net op 'n afstand sien. Verbeel jouself, hulle wil jou nie meer sien nie, want hulle is bang, hulle raak siek. Verbeel jou, sit jouself in daai verwerping in, in daai moederlose situasie, afgesien van om siek te wees, en omdat jy siek, jy is mislik, maar jy is nog steeds by, jy weet wat aangaan. En dis hoekom hulle kom soek Jesus op en hulle roep Jesus, Here kom maak ons gesond. En Jesus sê, okay, gaan na die priesters toe. Nou, wat jy hier moet verstaan is, hulle was op daai stadium nog nie gesond nie. Hulle was nie gesond nie. En die rede hoekom Jesus hulle na die priesters toe stuur, is want as jy sou gesond word, met ander woorde, party mense het gesond geword van melaatsheid, dan moes jy gegaan het na die priester toe, om vir jou, of vir hom te gaan wys, kyk ek is gesond, voordat jy toegelaat is in die gemeenskap, en hy sou vir jou gesê het, okay, hier is 'n offer wat jy moet bring aan die Here, jou reinigingsoffer en jou dankbaarheidsoffer, en jy sou 'n offer gebring het aan die Here, as getuienis dat die Here jou gesond gemaak het, en jy was terug. So dis wat Jesus doen, dis hoekom Jesus hulle na die priester toe stuur, dat die priester hulle rein moet verklaar, en dat hulle die offers kan bring, dat hulle kan teruggaan met hulle gewone lewe. En dis dit. So hierdie manne loop en op pad daarheen het hulle gesond geword. Nou probeer jouself, jy siek. Wat het ook al is wat fout is met jou. So jy moet ook 'n stap van geloof neem. Dis wat Jesus van hulle verwag. Jy moet nou gaan, maar hulle is nog nie gesond nie. Maar hier gaan hulle en hulle loop en soos hulle loop, raak hulle gesond. Maar hulle is al ver van Jesus af en hulle is gesond en hulle moet na die priester toe gaan want hulle wil aangaan met hulle lewe. En daar een van hulle, net een van hulle draai toe om, toe hy sien hy is gesond en hy prys die Here en hy gaan dankie Here en hy gaan terug na Jesus en Jesus vra, is daar nie iemand anders van hierdie 10 wat gesond gemaak is, is daar dan net een wat teruggekom het om dankie te sê? En ons lees, hy was nie eers 'n Jood nie. En daar is die gedagte, en dis dalk die sterkste gedagte, dat hierdie ou se geloof het hom nie net laat gesond word nie. Onthou, hulle geloof het hulle laat gesond word. Hulle moes gestap het. As hulle nie begin stap het, het hulle nie gesond geword nie. Jesus maak ons altyd betrokke by sy werk, deurdat ons 'n geloofsaksie moet neem. En hulle geloofsaksie was maar min. Hulle moes net gegaan het en gaan wys dat hulle is gesond, terwyl hulle nog nie gesond is nie. Maar hierdie man stap die ekstra myl. Hy kom terug na die Here Jesus toe en hy kry meer as genesing daardie dag. Hy kry redding. En dis die kosbaarheid van hierdie verhaal. So, ons praat vanoggend oor dankbaarheid en ek dink voordat ons in die boodskap indelf, wil ek dalk net 'n paar voordele gee, want ek dink ons lewe ongelukkig is opgestel om ondankbaar te wees. Ek dink ons westerse kultuur is opgestel om ondankbaar te wees, want alles om ons, al die advertensies is jy kort die volgende wat ook al dit is. Weet,
Jy kor die volgende groter, wat het ook al is. Jy kor die volgende beter, wat het ook al is. Wat het is wat jy by jou werk doen, weet jy, dis alright vir nou, maar volgende jaar moet jy beter wees en jy moet groter wees. En ons niks fout met progressie nie. Maar wanneer progressie my dryf is, dan word ek ondankbaar. En wanneer ek ondankbaar is, beroof dit van my sekere goeders in my lewe, wat my 'n mislike mens maak. En daarteen wil die Here hê, ek moet beskerm word. So kom ons kyk 'n paar voordele. Maar voordat ons kyk na die voordele, moet ek vir jou sê, as ek en jy nie by die kruis van Jesus gekom het nie, kan hierdie boodskap eintlik niks beteken nie. Want sien, dankbaarheid in dit selfs kan enige mens doen. Maar om 'n dankbare lewe te leef, is baie moeilik om te doen sonder Jesus Christus. Want sien julle, ek kan 'n dankbare, ek is eerlik dankbaar oor die Here. Nie oor wat ek het of nie het nie, maar oor die kruis van die Here Jesus en dat ek weet aan wie ek behoort. Amen. Ok, so, wat doen dankbaarheid? Dankbaarheid bou jou geloof. Wanneer jy dankbaar is oor wat, waar jy is in die Here, met wat die Here gedoen het, en dat jy gered is, en dat die Heilige Gees jou lewe kom verander het, en jy kan sê, wow, dankie, wie van julle is vanoggend dankbaar dat die Here jou gered het? Sê bietjie amen. Amen. Nee, sê dit is wat jy bedoel, sê amen. Amen. Ok, so dit bou jou geloof, want dit haal jou oë van jou omstandighede af en dit sit jou oë op die Here Jesus, ok? Dit bring optimisme, want weet jy wat, dit maak nie saak hoe stikkend hierdie land is nie. Eerlik waar, hoe stikkender hierdie land word, hoe opgewonde raak ek. Ek beloof julle dit. Ek beloof, julle dink, die ou het sy marbles verloor. Hierso kom, want hoe misliker en stikkender hierdie land is, hoe meer geleentheid het om mense te vertel van Jesus Christus. Is ek die enigste wat opgewonde is? Want jylle, hierdie is nie jou eindbestemming nie. En as jy ongelukkig is dat hierdie land aan die brand is, omdat jou eiendom in gedrang is, dan het ek en jy nie ewigheidsperspektief nie, ouwens. Eerlik waar. As ek die heeltyd morbied is om te sê, ja, die land is so en die president het nou weer, ouwens, ek en jy mag nie dit doen nie, dit borrel van ondankbaarheid en hoe ver ek is van die Here Jesus af. Ek en jy kan met optimisme hierdie lewe leef, want Jesus kom terug om my en jou te kom haal. En ek en jy is om een rede hier, en dis om mense te vertel van Jesus. En hoe stikkender die omstandighede is, hoe makkeliker is dit. Prys die Here! Ja, ok, so dit bring optimisme, dit bring ook vrymoedigheid. Dit bring ook vrymoedigheid. Julle, ons was in die week met 'n ou, die Here het hom geseën met 'n groot visie, en het 'n plek gekry, en die plek het R20,000 skuld, in kragrekening. En daar loop 'n ou rond en hy sê, hoor die ouwens, ons moet hierdie ou help, want die Here het hom geroep vir hierdie werk. En wanneer jy ondankbaar is, gee jy nie. Is dit nie so nie? Wanneer jy ondankbaar is, dan gun jy ook nie ander mense goed nie. Maar wanneer jy dankbaar is en jy weet wat die Here Jesus vir jou kom doen het, gaan jou hand oop, want jy weet, dit gaan nie oor jou nie. En jy weet, alles wat jy het, het die Here in elk geval vir jou gegee. Amen! Ok, dit geef jou waardering. Dit geef jou waardering oor jou verhoudings met jou mense om jou. Dit geef jou waardering vir die goed wat jy wel het. En weet jy wat, dalk het jy 'n paar fancy goed, en ek is bly saam met jou. Ek kan regtig saam met jou bly wees oor die fancy goed wat jy het. Maar jy mag nie jou liefde in daai goed vestig nie. Jy mag nie jou hoop in daai goed vestig nie, want dis nie wat die Here wil hê nie. Ok, so jy kry waar ek gaan met hierdie boodskap. So kom ons praat 'n bietjie, hoe kweek ek dankbaarheid? Hoe word ek die Samaritaan wat terugkom? En vanoggend wil ek jou uitdaag, vir wie moet jy vanoggend gaan dankie sê? En ek praat nie sommer net dankie ligtelik nie. Ek praat van, eerlik waar, vanoggend wil ek hê, jy moet dink, wie die Here in jou pad gestuur, om 'n lewensverandering in jou lewe te bring, en dankie te sê. Weet jy, daar was 'n man, prof Henny Stander, wat in my lewe belê, en so 2 maande terug, of 3 maande terug, toe stuur ek vir my boodskap, en ek sê vir hom, prof Henny, ek wil net dankie sê, dankie dat jy my belê het, want elke Griekse woord wat ek hier aanhaal, in hierdie kerk, het hy vir my geleer, hoe wonderlik is dit, en so ek gaan sê toe vir hom dankie, ek het vir 'n paar docente gaan dankie sê, en ek wens ek kon vir my onderwyser op sonneskool, wat in my belê dankie gesê het, my is in die hemel, so ek sal dit eendag doen, maar ek kon dit vroeger gedoen het, so, ok, vir wie gaan ek dankie sê, kom ons kyk, nommer 1, hier is ook 'n dankbare hart kweek, dalk sukkel jy hiermee, en is ok, ek sukkel ook baie keer hiermee, hier is iets wat jy afhandel, jy gaan aan en is verby nie, hier is iets waar nou ek en jy die heel tyd moet terugkom in ons lewe, nommer 1, kies om tevrede te wees in die Here, amen, kies om tevrede, jou tevredenheid kan nie wees in jou omstandighede nie, jou tevredenheid kan nie wees in jou bankbalans nie, want weet jy wat, dan as die goed skeef loop, dan is jou tevredenheid by die deur uit, ons gaan dit nou vir mekaar sê, in 1 Timoteus 6:6-8,
is dit asof Paulus aandring by Timoteus, want Timoteus staan in die bediening, en asof hy by hom aandring, moenie deur hierdie wêreld ingesluk word nie, en ons word so maklik deur hierdie wêreld ingesluk, deurdat ek om my kyk, en ontevrede, en ondankbaar raak, en Paulus sê vir Timoteus, hierdie godsdienst, dan wil ek gou hê, kyk net gou om jou, en dan kyk jy na jou Bybel, en dan besef jy, ons praat nou van wat hier aangaan, okay, so hierdie godsdienst is 'n groot wins, as iemand tevrede is met wat hy het, nou wie wil nie groot wins maak nie, ons wil allemaal groot wins maak, so ek gaan jou vertel, hoe gaan jy groot wins maak, hierdie godsdienst is 'n groot wins, as iemand tevrede is met wat hy het, dan sê hy verder, want ons is niks in hierdie wêreld ingebring nie, en ons kan ook niks daaruit wegneem nie, as ons dan kos en kleer het, moet ons daarmee tevrede wees, en dis waar 'n dankbare hart begin, ek moet tevrede wees, want as ek nie tevrede is nie, dan kweek dit precies die teenoorgestelde, 'n ondankbare hart. Ek is ondankbaar met my man, want hy doen nie goed genoeg nie. Ek is ondankbaar met my vrou, ek is ondankbaar oor my kinders, ek is ondankbaar oor my ouers, ek is ondankbaar oor wat het ook al is, waar ek ondankbaar is, want weet jy hoekom? Ek is nie tevrede nie. En jy kan hoor tevrede, ek het nie vrede nie. En wie is die probleem? My omstandighede of ek? Is ek. Ek het nie vrede nie. So, miskien kan ek dit baie sê. Dat is niks in hierdie lewe wat jou kan tevrede stel as Jesus jou nie tevrede stel. Ja. Dat is niks so lekker soos om 'n nuwe ding te hê nie. 'N nuwe ding te koop, 'n boks oop te maak en dit uithaal, 'n nuwe kar te klim en te ry, en dit gee vir jou 'n bietjie tevredenheid? Ja, kweek dit 'n bietjie dankbaarheid? Ja, maar daar's niks van die goed wat volhoubaar vir my en jou tevredenheid kan gee in ons lewe nie. Ons gaan altyd, oor 5 jaar, dan is dit oud, dan is dit sikking, dan wil ek iets anders sê, ek wil iets nie sê. So, daar's niks wat jou tevredenheid kan opvul, dat het vol bly nie, behalwe die Here Jesus. Eers as Jesus vir my en jou genoeg is, dan het ek genoeg. Kan ek daai herhaal? Eers as Jesus vir my genoeg is, het ek werklik genoeg. My maat kan nie daai genoegheid vir my optop nie. My beursie kan dit nie doen nie, my werk kan dit nie doen nie. Dit is niks wat dit kan doen nie. Net Jesus kan dit doen. Sê, gaan nie vir die ou langsam, as Jesus vir jou genoeg is, het jy genoeg. Nou, oké, okay, kom ek help vir jou hoe Jesus vir jou genoeg word. Is jy reg? En hierdie is 'n mind over matter ding. Hierdie is 'n ding wat ek my, Paulus sê, ek moet my oë vestig op die dinge daarbo, nie op die dinge hier op die aarde nie. Ek moet my oë vestig waar? Daarbo. Sê gou daarbo. So ek moet 'n aksie neem, hier is iets wat ek nie vir die Here sê, Here doen dit aan my en ek wag dat die Here dit aan my doen nie. Hier is iets wat ek moet doen, die Here sê vir my ek moet dit doen. So hier is ook dankbaar is. Ek is dankbaar dat die kruis van Jesus ook vir my was. Sê dit was vir my. Ek sê dit saam, dit was vir my. Dit was vir 'n paar van julle sê dit was vir jou, dit was vir jou ook hoor. Ok, sê dit was vir my. Ek is dankbaar dat ek gered kan wees. Julle, ek is hier en ek, weet julle, hierdie week was ons by 'n apologetics conference gewees. Jy goed, klink mooi in Engels, nê? En ek was so, ek weet alles is waar, maar toe ek klaar is, toe voel ek som, ek wil van vooraf tot bekering kom, so waar was dit. En dit was 'n wonderlike belewenis om te dink, julle, die geloof waarin ons is, is werklik die waarheid. Die wonderlikste ding is 'n ateïs, en dit sien ons keer op keer gebeur, ateïste wat gaan grawe om te bewys dat die Christelike geloof nie waar is nie, dan kom hulle tot bekering. Hoe cool is dit? Een van die dinge wat hulle gesê het, een van die klagtes teen ons geloof is dat, maar daar is nie sekulêre mense wat sê dat die geloof waar is nie. Sê, dis, kan ek die tienerwoord gebruik? Duh! Want weet julle wie was die grootste vijand van die kruis in die Bybelse tyd? Wil jy iemand net die naam uitroep? Paulus! Hy het hulle gehaat! En wat gebeur toe hy verder grawe? Hy ontmoet Jesus en wat gebeur toe? Dis die probleem, ouens wat die Here haat, en aanhou grawe, kom tot bekering, dis hoekom aan die vijande hoor is nie, want hulle kom allemaal tot bekering, is dit nie wonderlik nie, want ons het 'n wonderlike God, so ek kan bly wees dat ek gered is, ek is gered, is jy werklik gered vanoggend? Amen, oeh, moet werk in die ene, ok, dan die volgende ding is, ek is dankbaar vir waar ek op pad is, ek is dankbaar, weet julle, ek droom van 'n klomp goed rondom ons gemeente, ek droom klomp goed, maar weet julle wat, op die einde van die dag weet ek, ek kan morgenoggend die stof byt, is dit die regte idioom? Vir die van julle wat nie beteken nie is, dan gaan ek hemel toe. Ek weet ek gaan hemel toe. Weet jy gaan hemel toe? Sê amen. Ok, so ek is dankbaar daaroor. Ek weet dat God my waardig ag om die evangelie te verkondig. En weet jy wat? Die Here ag jou waardig
Ek en jy moet net ons monde oop maak. En dis wonderlik om te dink dat die hoogste gesag wat bestaan, kyk na jou en sê, my kind, ek vertrou die evangelie aan jou toe, deel het met die mense. Dis wel. Verbeel jouself. Nee, want ek dink nie ons besef hoe wow het is nie. Verbeel jouself, Elon Musk bel jou. En sê, hoorie man, ek het nodig dat jy my moet kom help om Twitter te verteenwoordig. Nou die van julle wat nie nou gelag het nie, weet nie wat aangaan in die wêreld nie. Dis okay. Jou oë moet op die Here wees, nie op die aardse goed nie. Maar wie van julle sê, dis sal nogal vir jou 'n bietjie bragging rights gee by die braaivleis vier? Wie van julle dink dis as Elon Musk my bel en sê, hoorie help my, dan sê kom ek vertel jou ietsie. Okay, die Here roep jou en my om Jesus te verkondig. Dis die hoogste voorreg wat daar is. Amen. Okay. Ek moet seker hierdie punt een of ander tyd klaarmaak. So, kom ek herhaal die punt. Totdat Jesus nie vir my en jou genoeg is nie, gaan ek nooit genoeg hê nie. Jy gaan en dit sien ons in Hollywood, jy het nooit genoeg nie. En ons sien hoe speel dit af in die publiek, hoe die rykste mense mekaar in die hof takel oor sinlose goed. Want weet jy wat? Al die geld in die wêreld gaan jou nie tevrede stel. Ek en jy moet kies om tevrede te wees in Jesus. Ok, dit was punt nummer 1. So hoe kweek ek 'n dankbare hart? Ek kies om tevrede te wees in Jesus. Nummer 2. Ek kies om dankbaar te wees in my omstandighede. Dis belangrike ene. Ek moet kies om dankbaar te wees in my omstandighede. Paulus sê in 1 Tessalonisense 5 vers 18, wees in alle omstandighede. Sê gou alle. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dis wat God in Christus van julle verwag. Nou, wag. Kom ons kyk net weer na hierdie vers, want dis 'n groot vers, en ek dink ons moet nie te vinnig oor dit gaan nie. Wees in alle omstandighede. Alle omstandighede, nou dink ek gou, wat is jou omstandighede? Dink gou aan jou omstandighede. Wat is jou omstandighede? Moet nou nie vir my sê nie, maar dink gou. Dink nou aan die positiewe goed, gou. Ek gee jou kans om te dink, moet nou nie wag vir my om iets te sê nie, dink nou, waar is jy nou, wat is jou omstandighede? Nou dink jy, okay, so hierdie omstandighede, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, wees in alle omstandighede, wat moet ek wees? Dankbaar. So, maar Johan, jy weet nie wat my omstandighede is nie, wel, ek weet ook nie wat jou omstandighede is, maar ek weet wat Paulus' omstandighede was. Hy was maar geslaan met 'n sweep, hy was 'n paar keer gestenig, hy was op 'n boot wat gesink het, hy was in die tronk, en eventueel het hulle sy kop afgekap. Nou as ek nou vir jou sê, wees dankbaar, wie van julle se omstandighede klink erger vir jou op hierdie oomblik as Paulus se op die einde van die dag? Weet jy, jy kan nie jou hand opsteek nie, want jou kop is daarom nog op jou lyf. Maak dit sin? So, almal van julle wat hier sit, wat asem kan haal, kom ons haal net weer asem. Okay, so jy lewe daarom nog, jou omstandighede is nie erger as Paulus se nie. So, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van jou verwag. Sê die Here verwag het van my. 1, 2, 3. Die Here verwag het van my. Die Here verwag het van my. Kom ons lees weer saam die vers. 1 Tessalonisense 5 vers 18. Mel moet dit hardop lees. 1, 2, 3. Wees in alle want ok, so hier is die geheim. Ek moet sê, weet jy wat? Waar ek nou is nie 'n verrassing vir die Here nie. Dis ok. Ek moet dankbaar wees in dit. Ek moet dankbaar wees in dit. Want weet jy wat, as ek ondankbaar is, kan die Here my nie na omstandighede gebruik nie. Want weet jy wat gaan ek die hele tyd doen? Ek gaan die hele tyd loop en kla. Ek gaan nou ietsie sê oor kla. Maar ek gaan nie kan gebruik word nie. So, dalk is jou omstandighede nie so ideaal nie. Dalk is jou omstandighede en het jy regtig berading nodig. En ek wil vir jou sê, dalk is jou omstandighede regtig sleg en ek wil nie jou omstandighede niks maak nie. Ek weet, paar van julle sit in omstandighede wat regtig nie lekker is, nee. Dis hoekom jy met Domie Chris moet kom praat. Maar hoorie, ek wil net ietsie sê van Domie Chris. Moenie dink Domie Chris het 'n towerstafie om jou oor die kop te slaan en nou is jou probleme reg nie. Dis nie hoe dit werk nie. Wanneer jy vir Domie Chris kom sien, dan moet jy 'n pad stap en baie keer moet jy veranderinge bring. En baie keer sien ek dit dat mense hoor die regte advies, hulle hoor die regte raad, maar hulle wil dit nie volg nie, dan bly hulle situasie soos wat dit is, dan sê hulle net maar berading werk nie. Berading werk wanneer ek dit doen. Maak dit sin? Berading werk wanneer ek dit doen. En dis 'n pynvolle ervaring, want baie keer is ek in my omstandighede nie omdat die Here my daar gesit het nie, maar omdat ek 'n paar ek wou sê dom foute gemaak het, want dis wat ek maak. Ek weet nie of julle ook dom foute maak nie, maar partykeer maak ons dom foute en dan ek stik in 'n stupid situasie en dan moet ek nie die Here beskuldig of my bure beskuldig of die mense om my beskuldig nie. Ek moet man up en sê okay, Here, ek het hier 'n fout gemaak, ek wil dit regmaak en dalk is dit pynvol. Maar dalk is jou omstandighede nie so ideaal nie. En dalk is dit nie eers jy wat dit in jouself gedoen het nie. Dalk is dit iemand anders wat dit in jou gedoen het.
Bring daar omstandighede vir die Here en sê, Here, hierdie is 'n ideale geleentheid om vir U te leef. Hierdie is 'n ideale geleentheid om vir U te leef. Wees dankbaar in jou omstandighede. Wees dankbaar in al jou omstandighede. Ongelukkig is dit so, dat wanneer dit goed gaan met my, is dit maklik om dankbaar te wees. Sê gou vir my, dink julle die 9 wat gesond gemaak het, geword het en nie teruggekom het, dink julle hulle was dankbaar? Ek dink hulle was dankbaar. Ek dink hulle, nee. Dametjie, ek dink jy kan reg wees, of oukie, ek weet nie wie dit is daar nie, maar ek dink hulle was dankbaar, want kom ons sy nou sê nie, al is jy nie dankbaar teenoor die Here nie, jy kan dankbaar wees sonder om teenoor die Here dankbaar te wees, is dit nie so nie? En ek bedoel, as jy my laatste is en jy skielik gesond, gaan jy toch dankbaar wees, hey, dit is cool. Die ding is, sê, dankbaar ek in myself maak jy nie gered nie. En weet jy wat, as jy nie in die Here dankbaar is nie, dan gaan die my laatste dankbaarheid jou nie lang hou nie. Want morgen gaan jy nuwe probleme het, en dan gaan jy vergeet die Here het jou daar gehelp. En net so hierso, dink ek baie keer, wanneer dinge in ons leven nie uitwerk, nee, ek is gered, ek behoort aan die Here, ek is lief vir die Here, maar ek verloor my dankbaarheid langs die pad. Omdat ek my dankbaarheid sit in my omstandighede. En ek en jy mag het nie doen nie. Ek en jy mag het nie doen nie. Ek en jy kan nie toelaat, dat my omstandighede my dankbaarheid dikteer nie. Ek en jy moet toelaat, dat Jesus Christus ons dankbaarheid dikteer. Ok, so is dinge dalk in jou leven nie lekker nie. Ek is eerlik jammer. Is nie vir my lekker as ek hoor, het gaan nie goed met jou nie. Is nie vir my lekker om te hoor, jy worstel deur 'n paar goeders nie. En dis hoekom ons hier is vir mekaar, ons gaan mekaar ondersteun. Maar ek wil jou toch sê, as jy jou omstandighede vir die Here bring, dan kan die Here jou gebruik daar. En jy kan dalk baie groter betekenis hê in jou slegte omstandighede waar jy nou is, as wat jy dalk sal hê as dit nie daar was nie. Ek bedoel, as ek nou hier buiten vir julle 'n foto wys van my rooi Ferrari, nee, dan gaan julle allemaal op 'n kolekte gee, maar dis nie eintlik waarvan ek praat nie. As ek vir julle 'n foto wys van my rooi Ferrari, ek het nie rooi Ferrari nie net vir die rekord, maar ek vir julle 'n foto wys van my rooi Ferrari, en ek het goue kettings wat hier om my hang, en ek vertel julle van al my goeie beleggings wat ek het, en jy kom na my toe en sê, my omstandighede is nie so great nie, ek sê vir jou, hoor die bid nie, gaan dit vir jou nie iets beteken? Al nie van my af nie. Maar kom ons hy sê, jy weet, ek het my fair share van swaarkry gekry, en jy kan in my lewe sien, hoe my dankbaarheid altyd in Christus was, en hoe die Here my gebruik het, dan kan ek iets vir jou beteken. Is dit nie so nie? En dis vir ons getuienis lê. Ons getuienis lê net juist daar, en dis, as jy vanoggend, ek wil net gou so kyk, dalk sit jy vanoggend in 'n situasie, waar dinge nie reg is vir jou nie, waar dinge rarig vir jou stikkend is. Dit mag in jou verhouding wees, dit mag in jou finansies wees, ek weet nie waar dit is nie, ek het 'n vers vir jou. Of het jou eie fout is, en of het ander se fout is. As jy jou omstandighede vir die Here gee, hoor wat sê die vers, Romeine 8:28. Ons weet, dat God alles ten goede laat meewerk, vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. As ek en jy kom, en ons bring daar omstandighede, weet jy, dit mag wees dat die Here nie eers jou omstandighede gaan verander nie. Maar jy gaan binnen in die omstandighede dankbaar kan wees, en die Here gaan jou kan gebruik binnen in die omstandighede. Onthou nou net, nee, as ek die volgende TV in my lewe soek om in die boks uit te haal, as dit wat vir my lewe is, as ek leef vir die volgende motor, ek leef vir die volgende verhoging, dan sê Paulus in die vorige vers, hierdie godsdienst is 'n groot wins, vir die ou wat tevrede is met wat hy het, dan gaan hierdie godsdienst nie vir my 'n groot wins wees nie, want dis nie waarvoor dit ingestel is nie. Ok, Hebreërs 12 vers 28, sê hierdie mooie woorde, laat ons wat 'n onwankelbare koninkryk gekry het, weet jy, die JC kan opgaan en kan afgaan, maar die koninkryk van die Here gaan nie op en af nie, hy gaan net op, so, laat ons wat 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees, laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag, soos hy dit, wel, die Here vereis dankbaarheid van my en jou, weet jy, dankbaarheid verander alles, die Engels sê, game changer, wel, dankbaarheid is 'n game changer, as ek dit in my leven inwerk, en ek werk hard om het daar te hee, en ek wil hee, jy moet nou net dink in jou eie leven, wat laat jy toe, dat ondankbaarheid jou oor van die Here af, en het jou morbied maak, en jou ongelukkig maak, en onvriendelik maak, en dan moet jy dit voor die Here belaai, en sê, Here, dis hier reg voor jy nie, ok, nommer volgende, nommer 3, ek kies 'n leven, wat gevul is met dankbaarheid. Nou, wat ons nou gesê het, luister nommer 1, ek vind my dankbaarheid in die Here, dit het ons vir mekaar verduidelik, ons gesê, my dankbaarheid is nie in my omstandighede nie, nou gaan ons een stapje verder om te sê, ek kies om vervul te word met dankbaarheid. Nou sê, dit is een vreemde stelling, is dit Bybels, hoor gou hierdie mooie vers, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, ek gaan nou die vers vir julle opbreek, in hom gewortel, in hom gebou, vas in die geloof, soos julle geleer is, en met dankbaarheid, vervul,
Ok, so, dis Bybels om met dankbaarheid vervul te wees, om vervul te word, om oor te loop van dankbaarheid. Ek gaan dit nou vir julle verduidelik. So, dankbaarheid word deel van my lewensfilosofie. Dankbaarheid is my christelike lewensfilosofie. Ek leef met dankbaarheid. Dis nie iets wat ek doen net wanneer ek gelukkig is of paar dae. Ek moet elke dag, dit moet 'n kenmerk wees. Hoorie, Sanet, moet ek vir julle Sanet beskryf. Sy is baie vriendelik, sy is oulik in haar werk, sy is 'n goeie vrou vir haar man, maar kom ek sê julle een ding van Sanet, sy is dankbaar. Ek sien dankbaarheid in haar lewe. Verstaan jy, dit moet 'n kenmerk wees van my en jou. Kom ek vertel julle iets van Sanet. Sanet se ek weet nie. Ag, nou wil ek slegte omstandighede uitdink, maar ek so bang, dit is so, en dan, maar kom ons sê, ek moet dieselfde kan sê, wanneer Sanet se omstandighede nie lekker is, kom ek sê vir julle, Sanet se lewe, dat 'n klomp goed skeef geloop, maar kom ek sê julle een ding van Sanet se lewe, sy is vol dankbaarheid, maak nie saak wat skeef loop nie, en dis die wonderlikheid wat die Here van ons bewaar, Filippense 2 vers 14, en hier is 'n vers, wat ek wil jy moet neerskryf nou, as jy, ek weet nie of jy strookie van Total waarop jy kan neerskryf, of, weet nie, spurse strookie nie, maar jy moet dit hierdie neerskryf. Skryf dit nou neer, al is dit op jou, met 'n koukie op jou ID dokument of iets, ek weet nie, maar skryf dit neer. Filippense 2 vers 14, lees ons aan met my, 1, 2, 3. Doen? Ok, jylle is so bezig om te skryf. Hou gou eers opskryf en sê om weer asseblief. 1, 2, 3, doen? Ek en jy mag nie geken word, hier kom klaarkous nou weer, hier kom klaar, weet jy wat nie, ek is al so moeg om te hoor van al die stories van, ek en jy mag nie klaar nie, dit is 'n sonde om te klaar, sê vir jou langsaan, dit is 'n sonde om te klaar, dit is 'n sonde om te klaar, weet jy, dit is 'n sonde, sou julle saamstem, hier staan ek voor julle, ek staan hier voor julle, julle weet ek is gered, julle weet ek is 'n kind van die Here, julle weet ek is op pad hemel toe, julle weet my sondes is vergewe, dink julle dit is 'n sonde as ek klaar nie, Ek mag nie klaar nie. Ek mag nie, en jy mag nie klaar nie. Weet jy, ons min dinge wat ons so beroof van ons getuienis, is om lopend te klaar die hele tyd. Mense kan nie Jesus in my sien as ek lopend klaar die hele tyd nie. Ek mag nie klaar nie. Neem 'n aktiewe besluit in jou lewe om te sê, ek sal nie klaar nie. Ek is nie geregtig om te klaar nie. Almal van julle wat hier sit, saam met my ingesluit, as ons klaar, doen ons 'n groot onreg aan die Here. Ons doen 'n groot onreg. Dis hoekom ek sê dis sonde. OK, kom ons breek gou die vers op. En julle my horlosie werk nie daar agter nie. So ek het nie 'n klou lank ek gepreek het nie. So julle gaan hier sit tot vanmiddag toe, OK? Nee, ek het nog 'n paar minute. OK. Kolossense 2 vers 6 tot 7. Volg hom so. So aangesien julle dan Christus Jesus as julle Here aangeneem het. Nou kom ek vra net gou-gou met die opsteek van die hande, wie van julle het Jesus aangeneem as julle verlosser en saligmaker? OK, ek sien 'n klomp hande nie, almal se hande nie. So aangesien julle dan Christus Jesus aangeneem het, so hier's 'n voorwaarde of 'n voorveronderstelling. As jy Jesus aangeneem het, dan is die volgende waar. So aangesien julle dan Jesus aangeneem het, gaan verder, moet julle in verbondenheid met hom lewe en dis 'n belangrike ding. Hier is die ding wat eintlik die skakel bring. As ek nie in verbondenheid met Jesus lewe nie, dan is dit die eerste ding wat in die drein af gaan, my dankbaarheid. My dankbaarheid gaan in die drein af. So, want ek is nie meer in verbondenheid met hom nie, wanneer ek nie in verbondenheid met hom leef, is my oog op al die ander plekke, op die bure, op my vriende, my werkskollega's, my oog is oral behalwe by Jesus. Dis ook om die vers sê, jy moet in verbondenheid met hom leef. Dan sê vers 7, in hom gewortel, dis waar ons moet wees, en op hom gebou, vas in die geloof, hoor jylle alles sê, terug na Jesus. Kyk net weer boop, jylle het hom aangeneem, jylle leef in verbondenheid, jylle is gewortel, jylle bou, jylle is vas in geloof, soos jylle geleer is. Wat is die uiteinde daarvan? So dat jylle met dankbaarheid vervul kan wees. Sodat jy met dankbaarheid vir hom van Christus. Dis die uiteinde. As my oë in die Here is, as ek gewortel is in die Here, dan is dit die byproduk van my verhouding met Jesus. Ek raak dankbaar. En my omstandighede kan nie dit van my beroof nie. Nou, daai woord, profetie stander, baie dankie as jy die preek kyk. Dit is so nice wees as jy dit kyk, nie. Periseo. Nou, periseo klink nou as my dankbaarheid vervul. Ek is vol met dankbaarheid, maar dis nie eintlik wat die Griekse woord sê nie. Is dit moeilik om die woord regtig oor te vertaal in Afrikaans. Dit beteken om oor te loop. Jou dankbaarheid loop oor. Dit bly nie net by jou nie. Jou dankbaarheid loop oor, as ek verby jou stap, dan loop ek spoes deur jou dankbaarheid. Nou, sit net daai prentjie in jou kop. As ek verby jou stap en jy sê nie 'n woord nie, moet ek spoes deur jou dankbaarheid loop. Wat gaan nou aan, man? Jou dankbaarheid moet oorloop, sodat mense kan sien, iets is anders. Wat is fout met jou, Adrian? Hoe werk dit? Ek kan mos sien, alles is nie reg, alles loop nie reg vir jou nie. Jy is heeltyd dankbaar. Is dit nie 'n kragtige getuienis nie?
Johan, kom ek vertel jou ding, dis net Jesus. As jy Jesus het, maak jy ander goed die rarig saak nie. Ok, dankie Adrian vir daai ene. Ok, so dit loop oor. Ok, nou, ek moet een of ander tyd klaar maak, so ons kan net so wel punt 4 maar doen. Kies om gereeld dankie te sê. Dit was die probleem van hierdie 9 melaatses. Net ene teruggekom om dankie te sê. Ek is seker almal was dankbaar. Ek was seker almal was bly. Ek is seker, hoorie, as jy melaatsheid gehad het, en jy kon nie teruggaan na jou kinders nie, vra enige mens, en jy kan teruggaan, gaan na dankbaarheid wees. Die probleem is dat die dankbaarheid was nie in Christus gewortel nie, so dit was nie volhoubaar nie. So, as ek en jy kies om gereeld dankbaar te sê, dis moes onthou, gesê dit moet oorloop. Nou, hoe gaan dit lyk as ek oorloop? As ek sê vir mense dankie. Nou, David sê, hoe wonderlik, in Psalm 139 vers 17 en 18, sê, hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle allemaal, vers 18, as ek hulle sou wil opnoem, met ander woorde, hy tel dit, hy dink aan wat die Here alles gedoen het in sy lewe, hulle is meer as wat daar sand is, en as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hee. So wat hy doen is, hy tel sy seëninge. Hy tel dit, en hy kies om vir die Here dit op te noem. Nou, vir Melisab, kom weg en jy speel gauw eers David. En dis hoe ons stilte tyd moet begin. Jy gaan sit in die teenwoordigheid van die Here, en jy maak soos David, en sê, Here, sjoe, hierdie ding is amazing. Dankie Here, dankie vir dit. Here, kyk net wat is hier besig om daar. En voordat jy self kan kry, dan sê jy, wel, ek moet seker gaan eet, ek kan nie die hele dag hier sit nie, ek kan nie die hele dag net sê en dankie sê nie, en dis wat David sê, Heer, as ek aan die einde kom, dan is daar nog so baie waarvoor ek moet dankie sê, maar ek moet maar hier ophou, en dis wat hy eindelijk sê, en dis wat ek en jy moet doen, ek en jy moet gaan sit, letterlik, wanneer laas, het, ek wil sê jy, maar ek wil sê ek ook, wanneer laas het ek en jy vir die Heere gaan sit en sê, Heere, ek wil eers net 'n bietjie dink oor hier, ek wil net 'n bietjie dink in die magtige dade, ek wil net dink, broer, ek het nou my redding genoem, Here, dankie, dat Jesus vir my in die kruis is, dit is so, weet jy, wanneer ek dink daar oor, wat Jesus alles gedoen het aan die kruis, vir my en vir jou, dit vul my met verwondering, maar dit is nie al nie, hy het opgestaan, hy het die dood oorwin, weet jy, besef jy, dat ek vandag dood neerslaan, was ek by die Here, die dood intimideer my nie, kyk, ek is nou nie baie gelukkig met die idee van proses van om dood te gaan nie, daar is 'n bietjie scary, maar ek weet, ek is by die Here na die tyd, en so hou ek aan om vir die Here dankie te sê, en weet jy wat doen dit? Dit maak dat ek niks van selfsprekend aanvaar nie. Ons moet niks van selfsprekend aanvaar nie. Ek moet verstaan, ek is geregtig op niks nie. Wat was die 9 ander ouens wat gesond gemaak het? Wat se bevolkingsgroep was hulle? Hulle was Jode. Is dit nie snaaks dat die volk van God, die was wat nie dankie gesê het nie, maar die Samaritaan het geweet, hy verdien niks nie, hy weet in homself, dis ook om mense sê, dis dan die Samaritaan wat terugkom. As ek en jy besef, ons is by die achterdeur ingesmokkel, dat Jesus gekom en ons gered en ons verdien het nie, ek verdien niks in hierdie lewe nie. Elke krummeltjie brood wat in hierdie lyf ingaan is genade. Elke liewe ding wat op my bord is, elke ding wat by my huis is, is alles net genade. Dan is ek op 'n plek om dankie te kan sê. Ek wil jou vandag kom uitdag om die 1 in 10 te wees. Om die Samaritaan te wees. Ek wil jou vanoggend kom vra, wil jy nie die Samaritaan wees in die lewe? Om met daai houding te lewe, Here, ek is so bly, ek is by die agterdeur ingesmokkel. Kom ek vertel vir julle gou-gou wat het eergister gebeur. Eergisteroggend, man, ons soek netwerkgeleenthede. Ons hoop so dat iemand ons boekies vat en dit namens ons print. Want dit is 'n duur oefening. Jy ons Bybelstudie boekies. So ek en Rian en Domie Chris, ons vat toe Bybelstudie boekies na hierdie seminar toe. En ons vind toe uit, wie is die ou waarom jy werk, en ons geef hom die boekies. Sê vir moenie, man, ons wil net 'n bietjie kyk net 'n bietjie na, geef ons 'n bietjie terugvoer, so en so en so. Weet jy wat doen hy met die boekies? Hy sit in die kaggel neer en hy loop. Ouch! Maar in elk geval, ons vat maar net kanse, nê? Ons probeer maar. Sien julle, ons probeer ons waar ons kom, ons vat ons kanse. En die ou, die volgende oggend sit ons en ons praat, en hy sê, hoorie man, wil jy nie by ons tafel kom sit en eet nie? Nou, ek weet nie wat beteken ons tafel nie, maar ek wil graag 'n bietjie met hierdie ou gesels, en hy sit my reg langs Josh McDowell, en ek sit daar en eet saam met hierdie man ontbyt. Hoe cool is dit? Nou, julle, daai tafel is nou gereserveer vir die span, en dis nie dat hulle self verbeel hulle is iets, dis maar net hoe dit uitwerk. En daar sit, en ek besef wat se voorreg het ek, om saam met hierdie man, en dis 'n mens, maar ek besef wat se voorreg het ek om saam met hierdie man te kan ontbyt eet. Jesus, wow! Maar julle, dis niks. Dit is niks in vergelyking om in my stilte tyd te besef, Jesus het besluit, hy wil my red.
wanneer ek op daai punt kom in my lewe wat ek besef, ek verdien dit nie. Ek verdien niks nie. En nou as ek lewe regtig met dit, ek wil jou uitdaag om te lewe met daai verstandhouding, ek verdien niks nie. Elke liewe ding wat ek het is uitsluitlik genade. Okay. Dis wat ek wil afsluit. Ek gaan vir jou huiswerk gee. Jy is reg vir huiswerk. Volgende week gaan ek vir julle vra, julle moet opstaan die wat nie hulle huiswerk het. Nee, ek sal nie rarig nie. So ek gee vir julle huiswerk. Ek wil jy moet in jou stilte tyd hierdie week gaan sit voor die Here en gaan dink. Ek wil jy moet gaan dink en dit 'n gebedsaak maak en dan 'n lys maak van al die mense en al die dinge wat die Here in jou lewe geplaas het. Mense wat hulle gedoen het. Dinge wat die Here in jou lewe gedoen het. Gaan dink, gaan terug daarna. Skryf dit neer. Maak dit vas in jou hart. Gaan herinner jouself, soos Dawid, aan wat die Here in jou lewe gedoen het. Gaan skryf dit neer. Gaan skryf die name neer. Ons het in hierdie week het ons gesê, gaan skryf 5 dinge neer wat die Here in jou lewe gedoen het. En gaan skryf 5 mense se name neer wat 'n verskil gemaak het in jou lewe. En dan gaan jy... En dit gaan nie net oor die groot goed nie, klein goed nie. Skryf wat ook al opkom, of het klein is en of het groot is, dit maak nie saak nie. En dan wat jy doen is, jy gaan in gebed en jy sê vir die Here vir elke een dankie. En as jy klaar is daarmee, bel of stuur 'n WhatsApp of stuur 'n SMS of wat het ook al is, stuur vir daardie persoon 'n dankie nota. Sê, ek is vir die Here dankbaar vir wat jy in my lewe gedoen het. Kom ons gaan lewe met dankbaarheid. Hiermee wil ek afsluit. My vriende, as jy vanoggend hier sit en jy sê, ek is werklik 'n kind van die Here, dan moet ek en jy daai keuse maak om te sê, ek moet dit uitleef in dankbaarheid. Dis iets, ek gaan nie gezap word met dankbaarheid nie. Dis 'n keuse wat ek maak. Maak dit sin vir julle? Dis 'n keuse wat ek kies dit. Dit gaan nie spontaan kom nie. Dis iets wat ek die vlees mee moet kruisig en sê, dis wat die Here van my verwag. Ek wil volgende vir jou kans gee ook om daar. Ek hou daarvan om julle te laat opstaan en te sê en om daai commitment te maak. Om te sê ek staan op, dis wat ek wil hê, dis wat ek wil doen. Want hierdie is vir al 'n keuse wat ek en jy wil maak. En ek gaan nou vir jou bid en ek gaan vir jou kans gee. As jy ook sê, Here, ek wil 'n meer dankbaarder lewe leef. Ek wil my klagtes wil ek bely voor U. Ek wil ophou want ek bely om te kla 'n sonde. Amen. En ek gaan nie meer kla nie want ek het niks om oor te kla nie. Ek's gered. Ek verdien niks nie. Ek gaan vir jou kans gee om op te staan en te sê, Here, ek wil in dankbaarheid leef. Kom ons bid saam. Vader, U sien ons harte vanoggend. U sien ons harte vanoggend. Here, U sien dat ons weet, ons kla partykeer so, ons is so ondankbaar partykeer en ons loop in ons oë op wat ander mense het nie en wat ander mense doen en nie doen nie. En dan Here, dan staan ons en ons vergeet die belangrikste en die grootste geskenk wat ons gekry het. Ons kyk dit mis. En vanoggend kom bely ons sonde voor U. Ons kom sê, Here, jammer dat ons so ondankbaar is partykeer. En Here, ons staan vanoggend omdat ons 'n keuse wil maak. En te sê, Here, ons weet, dis nie iets wat U op ons afforceer nie, dis iets wat ek moet kies. En ek kies vanoggend 'n dankbare lewe. Ek kies vanoggend. En as jy vanoggend hier sit en jy wil opstaan en sê, ek kies vanoggend in Jesus 'n dankbare lewe, wil ek jou uitdaag om op te staan. En sê, dis wat ek kies in die Here. Ek kies dit. Ag Vader, U sien ons. U sien ons, ons is openbloot voor U. En Here, hier is dalk 'n moeilike ding, want is vir ons moeilik om ons ou lewe af te lê. Maar Here, vanoggend staan ons en ons sê, ons gaan net weer 'n stappie neem om te sê, ons wil lewe in dankbaarheid. Ons wil U naam groot maak vandag. Ons wil vir U dankie sê. Dankie vir Jesus Christus wat vir ons gesterf het aan die kruis. Dankie soos Paulus gesê, as ons Jesus aangeneem het en ons leef in verbondenheid met Jesus en ons is geword in ons geloof, sal die dankbaarheid oorloop en dis wat ons vanoggend kom begeer. Here, kom laat oorloop dat wanneer mense verby ons stap, dat hulle sploes plas in ons genade sal voel. Ons dankbaarheid sal verbyloop en dat dit hulle na Jesus toe sal trek. Dankie daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam en die kinders van die Here sê Amen. Kom ons staan.